Hierdie boodskap na u toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Genesis 17 verse 1 en 2. Ek is God, die Almagtige. Ek sal my verbond met jou sluit en baie baie mense uit jou laat voorkom. Vandag se boodskap is getiteld Die Almagtige. Wat beteken dit dat God almagtig is? Wanneer jy hierdie sinsnede lees, let op die komma tussen God die Vader en die Almagtige, soos wat dit in die geloofsbelijdenis staan. Hiermee bevestig ons eerstens God se vaderskap en tweedens sy almag. Sy mag word dus getemper deur sy vaderlike liefde. Dit plaas sy kinders in 'n heel ander verhouding as diegene wat hulle beskou as hulpelose pionne in die mag of ander magte of afgode wat dreig om hulle te vernietig. As Christene glo ons dat God magtig is, trouwens dat hy almagtig is. Daarmee saam leer ons dat God se mag behels dat hy alles kan doen binne sy liefdevolle voorsienigheid. En omdat God heilig is, sorg hy dat alles volgens sy plan verloop en dat hy sy doel met sy skepping bereik. As die almagtige Vader heers hy nie net oor die sterre en die planete nie, maar lê ook besoek af by my nederige huis of tuiste en laat sy wil geskied in elke hoekie van die skepping waar ek my bevind. As die almagtige Vader herskep hy selfs my hart. Daar staan in Jesegiel 36 vers 26: Ek sal julle 'n nuwe hart en 'n nuwe gees gee. Ek sal die kliphart uit julle liggame uithaal en julle hart van vlees gee. In die lig hiervan kan ek onvoorwaardelik verkondig dat ek glo in die Vader, die Almagtige. Kom ons bid saam. O Hemelse Vader, Almagtige God, Skepper van die hemel en aarde, herskep my hart en siel sodat U wil kan geskied op aarde sowel as in my lewe. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.